God in die oggend wat sag op ons straal, die eerste lig voor die dag ons haal. God in die stilte waar die wêreld wag, U wat ons roep en ons roete bepaal. God in die asem wat ons stil inhaal, en elke tree nog voor ons val. God in die begin van elke dag, waar ons leer om te vertrou en op U wag. God in die môreson, God in die nagteruim, onse Vader in die hemel, laat die lig op ons skyn. Daar waar ons voete ook al loop, daar waar ons stil mag staan, is U die God wat by ons bly, die een wat ons hart verstaan. God in die klein dorp, stof en klip, ons soek skadu onder U boom bly ons sit. God in die huise, oud en stil, waar stories leef en harte wil. God in die wind wat saggies praat, U woord wat lei op elke pad. God in die eenvoud van ons dag, waar U ons seën en dagliks dra. God in die môreson, God in die nagteruim, onse Vader in die hemel, laat U lig op ons skyn. Daar waar ons voete ook al loop, daar waar ons stil mag staan, is U die God wat by ons bly, die een wat ons hart verstaan. As die pad lank raak en die lig word min, hou U ons hand vas en wys ons weer begin. Nie alleen nie, nooit verlate nie, U loop saam met ons elke tree. God in die môreson, God in die nagteruim, onse Vader in die hemel, laat die lig op ons skyn. Daar waar ons voete ook al loop, daar waar ons stil mag staan, is U die God wat by ons bly, die een wat ons hart verstaan. Ons is op pad na God se hart. Ons is op pad na God se hart. Saam reis ons pad langs, met ons op U gerig. U Gees wys ons die rigting, U woord gee ons die lig. Deur dorpies en bestemmings, 'n padstal of twee, saam reis ons pad langs na God se hart.
pad laas na God se hart. Van moed verloor se vlakte tot by Vredefort, deur berge en vallei tot waar die pad weer reguit word. Van die son se eerste opkoms tot hy rustig weer gaan sak. Reis ons saam met Jesus daagliks op pad na God se hart. Met elke kilo sal ons harte vol van lof en naam besing, en met ons lewe wil ons langs die pad eerbied aan U bring. Ons lippe sal U naam bely, ons stemme sal dit sing. Soos ons in verwondering na God se hart kyk. Hartlike goeiemôre aan almal. Dit is so lekker om almal te sien. Dit is so vars môre. Ons is nou al vroeg vanoggend by die kerk en die koue val in. So sit lekker styf teen mekaar en geniet mekaar se hitte, maar geniet ook die Here se hitte wat hy vir ons bring vanmôre. En ek wil julle elkeen hartlik uitnooi om saam met ons lekker te sing en die Here se naam te loof en te prys. Ons dien 'n wonderlike God. Ja, julle kan staan en nog steeds styf staan, hoor. Koue. Verloren, maar voor
Oh
hier binne, daar is sy. Goeiemôre gemeente. Hartlik welkom vir elkeen van julle hier by vanoggend se erediens dan ook. Ek wil soms aan die begin sê, julle het al 'n spotprentjie gesien van die voël wat die padda insluk. En dan in die padda, die padda beklei so verbete vir sy lewe, die voël so aan die keel beet te hou, né? Nou ek wil vir julle sê, ek het nou 'n padda aan die keel, maar ek het nie. 'n Padda het my stewig in sy greep. So, julle moet maar verskoon as die stem so 'n bietjie hees is of 'n bietjie sukkel deur die diens, maar ons glo deur die Here se genade sal ons hierdeur kom dan ook. Baie dankie. Ek hoor daarom ek is nie al nie. Ek hoor hier's 'n paar roese en proese hier rondom ons. En dis nog voordat ons 'n slukkie van die nagmaalwyn gevat het. So ek weet dis 'n paar van julle wat ook het. Maar so op 'n meer ernstige noot dan ook baie welkom by vanoggend se diens. As ek vir julle sê welkom, dan pas dit eintlik ook by vanoggend se tema. Ons skop nou vandag af met die volgende deel van ons pad langs reeks en ons gaan nou vir die res van hierdie kwartaal bietjie kyk na dorpies en bestemmings wat ons langs ons pad kry. En elke dorpie vertel 'n storie en vandag se eerste dorpie wat ons besoek is die dorpie Welkom. So ons gaan vandag hoor wat hierdie dorpie vir ons vertel van God se hart en wie God is en hoe God met oop arms vir elkeen van ons vanoggend sê, welkom hier in my teenwoordigheid. Mag vanoggend se diens vir elkeen van julle 'n baie spesiale ontmoetingsgeleentheid met die Here wees dan ook. As jy nog nie die geleentheid gehad het nie, gebruik nou gou hierdie geleentheid om vir iemand voor jou of langs jou agter jou te sê, welkom vanoggend hierso. Vriende, ek wil net so 2 goedjies vir ons uitlig vanoggend, net 2 afkondigingkies wat veral belangrik is. Onthou asseblief, almal van julle is genooi na vanaand se belydenisafleggingsgeleentheid toe. Dit skuif nou na die aand toe. Hierdie jaar is ons bevoorreg, daar's 31 jong mense wat vanaand belydenis van geloof gaan aflê. Dis nou ons graad 11 en ons graad 12 groep. Ons het besef die matrieks se eksamentye is hopeloos te besig, so daarom het die kerkraad besluit dat van volgende jaar af gaan ons weer soos lank in die verlede in hulle graad 11 jaar belydenis van geloof aflê. So dis die rede waarom hierdie jaar se graad 11 en 12 saam belydenis van geloof aflê en dan vir volgende jaar af gaan dit weer in hulle graad 11 jaar dan ook weer. So vanaand is daar 31 jong mense wat hulle belydenis van geloof kom doen en ons nooi almal van julle uit na daardie spesiale geleentheid dan ook. Die diens gaan begin om 6:00. Vir die van julle wat vanoggend in die diens is, onthou asseblief wees vanaand al 5:30 hier, sodat ons dit gou-gou weer kan gesels deur die diens en hoe alles gaan verloop, maar vir die res van ons wat hier wil wees, 6:00 begin die diens en dit gaan 'n baie spesiale geleentheid wees. Uit die aard van die saak uit, gaan die diens 'n bietjie van 'n ander karakter hê, daar gaan nie noodwendig 'n preek wees nie, daar gaan 'n kort oordeenking wees, maar die jong mense se belydenisaflegging gaan eintlik die boodskap wees wat verkondig gaan word. So kom ons deel in daardie spesiale aand saam met hulle dan ook. En dan vanoggend na die diens, soos wat ek hier in die videoetjie gesê het, is daar so 'n paar worsrolletjies beskikbaar wat nou oorgebly van die gospelkonsert wat plaasgevind het. So ek hoop julle het 'n geldjie gebring na die diens vir die van julle wat net so vinnig nog nie ontbyt gehad het nie. En jou maagie grom nou so bietjie of jy wil die middagete maak nie. Daar's lekker paar worsbroodjies te koop na die tyd vir die van ons. Daar's nie baie nie, so jy moet wikkel na die diens en gaan kry dan ook. Die res van die goedjies is in die familienuus. Neem kennis daarvan, lees dit, hou ook ons familienuus dop. Ons gaan binnekort met julle begin kommunikeer oor waar ons ook so per geleentheid vir 'n bietjie gaan begin met kosverkope hier by die kerk, sodat ons op 'n naweek nie hoef te sorg vir kos nie, maar al daardie inligting sal ons vir julle deurgee soos wat die program loop dan ook. Maar nou, kom ons word net so 'n paar oomblikke stil in die teenwoordigheid van die Here. En dan stel ons harte en ons gedagtes in op die rede waarom ons vanoggend hier is. En dis omdat die Here vir elkeen van ons vanoggend hier wil kom ontmoet. Kom ons word so 'n paar oomblikke stil. Abba Vader, wat 'n wonderlike voorreg, Here, is dit om hier te kan wees vanoggend. En te weet ons is u kinders. Nie omdat ons dit verdien nie, maar net uit genade. Here, dankie dat ons so as 'n geloofsfamilie bymekaar kan wees, Here, in u teenwoordigheid. En te kan weet, u
is nou op hierdie oomblik hier by ons. Dankie dat U ons elkeen op die naam geroep het en ons ken. Dankie dat U ons liefhet en elke dag van ons lewe so getrou vir ons sorg. Here, ons is vanoggend hier met harte wat honger en dors na meer van U. En Here, ons trek nou al ver op ons pad se reis na U hart toe. En ons vra dat U vanoggend nog meer vir ons van U hart sal kom wys, sodat ons nog meer van U kan leer ken. En sodat ons U wil vir ons lewe nog dieper kan verstaan, Here. So Here, hier is ons vanoggend. Ons vra dat U hart vir ons sal kom wys, Here. En mag U verheerlik word deur alles wat vanoggend in hierdie diens gebeur. Ons bid dit in die naam bo alle name, die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Liewe kinders van die Here, familie, geliefdes, ek groet elkeen van julle vanoggend in die naam van die drie-enige God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Genade en vrede vir elke een van ons. Amen. Dis lekker koelerig hier binne, maar so koelerig so wat dit hier binne is, net so lekker warm is dit in ons harte. Een van die redes waarom my harte altyd dankbaar is in hierdie gemeente, is dat ons geseënd is met 'n klomp oulike kinders en jong mense dan ook. Ek sien hier's 'n paar gesiggies, so van ons maatjies, voordat julle gaan kinderkerk toe storm, kom gou hier vorentoe, en dan kom sit julle hier so voor by my, jy kom sit lekker naby. Jy moet nou nie so ver sit nie, kom sit lekker naby, kom. As ek kom sit lekker naby. Hæ? Ja, my hande is baie koud, jong, dis hoekom ek het so vry vir julle tyd. Is jou hande warm? Hier, jou hande is warm. Daar sy. Hier is julle, is daar nog geen maatjies wat kom? Ja, hier kom nog enetjie. Kom sit sommer lekker naby hier by die maatjies, dis goed so. Hoe gaan dit met julle vanoggend? Gaan dit goed? Kom ons doen gou wat ons lanklaas goed doen. Met wie van julle gaan dit nie so goed? Nee, gaan nie met my goed vandag nie. Daarom niemand van julle nie. Met wie van julle gaan dit so? Gaan dit met jou so? Met wie van julle gaan dit sap? Dit gaan baie goed. Yes! Ek is bly dat dit met julle so baie goed gaan. Kom en kyk gou met die ooms en die tannies. Met wie van julle gaan dit vanoggend vrot? Julle gaan nou nie draadsitters wees vanoggend. Met wie van julle gaan dit swaai, so? Met wie van julle gaan dit sap? Wonderlik, dit gaan met meeste van ons sap. Maatjies, ek wil gou vir julle sê, wie van julle het lekker baie maatjies? Okay. Wie van julle het 'n beste maatjie? Okay. Het jy 2 beste maatjies? Jy het lekker baie beste maatjies, né? Nou wil ek gou vir julle 'n vraagie vra, maar dis nou minder lekker vraagie. Wie van julle het al 'n maatjie gehad en toe wil jy miskien nie jou lekker goed met die maatjie deel nie, of jy wil nie jou albasters met die maatjie deel nie, of iets het gebeur en toe eweslik sê die maatjie, ek wil nie meer jou maatjie wees nie. Het dit al met van julle gebeur? Dit is nie lekker nie, né? Het enige van julle al vir 'n ander maatjie gesê, ek wil nie meer jou maatjie wees nie? Het jy ook al, né? Dit was die maatjie wat met my lelik was. As maatjies met ons lelik is partykeer, as ons kwaad en dit soos ek wil nie meer jou maatjie wees nie. Dis nie lekker as 'n maatjie sê hulle wil nie meer ons maatjie wees nie, né? Nou wil ek vir julle nog 'n vraag vra. Dink julle, het julle geweet in die Bybel lees ons Jesus noem ons sy maatjies? Het julle dit geweet? Ons weet die Bybel sê, Jesus sê ons is sy kinders. Maar daar's 'n ander plek in die Bybel in Johannes, dan lees ons waar Jesus sê, ek noem julle my vriende. Ek noem julle my maatjies. Dit beteken Jesus is lief vir ons, né? Nou wil ek vir julle 'n vraag vra. Dink julle as ek dalk 'n lelike woord sê Jesus vir my, hy wil nie meer my maatjie wees nie? Nee. Okay. Dink julle as ek dalk vir mamma of pappa gejok het, liewe Jesus sê, ek wil nie meer jou maatjie wees nie? Nee.
Dink julle as ons baie stout is, sê Jesus, nee, ek wil nie meer jou maatjie wees nie. Dink julle daar's enigiets wat kan gebeur dat Jesus ooit vir ons sê hy wil nie meer ons maatjie wees nie? Julle is heeltemal reg. Weet julle wat? Die Bybel sê, omdat Jesus lief is vir ons, maak nie saak hoeveel foute in ons lewe maak nie. Daar gaan niks ooit gebeur wat maak dat Jesus sê, ek wil nie meer jou maatjie wees nie. Hoekom? Want Jesus is lief vir ons. En daarom sê die Bybel, dat as jy 'n kind van Jesus is, dan gaan Jesus jou altyd vashou, altyd lief wees vir jou, en jou altyd beskerm, selfs al maak jy fout. Jy weet jy wat, julle is nou nog klein, julle wat hier voor my sit. En van julle is klaar boggers. En as julle groter word, gaan julle nog meer groter boggers raak. En as julle later in die hoërskool is, gaan julle koppe groter as julle lywe wees. En dan gaan julle baie foute maak. Maar onthou vandag wat Dominee vir julle sê, maak nie saak wat gebeur nie, maak nie saak wat jy doen nie, of jy soet is, en of jy elke nou en dan stout is. Liewe Jesus bly altyd lief vir ons. Gaan jy dit onthou? Ja. Ok, kom ons sit op ons kniekies. Handjies gevou. Oogies toe. Kom ons bid lekker saam, né? Liewe Jesus, baie dankie vir hierdie dag. Liewe Jesus, dis koud in die kerk, maar warm in ons hartjies. Want Jesus is lief vir ons. Liewe Jesus, baie dankie dat Jesus vir ons sê dat ons Jesus se maatjies is. En dankie liewe Jesus dat Jesus altyd lief sal wees vir ons. Amen. Daar sy. Julle moet lekker kinderkerk toe gaan. Terwyl die maatjies uitbeweeg na buite, liewe gemeente, kry ons kans om die Here te dien met ons offergawes. Ek het gekom met leë hande, met stukkies van my lewe saam. U het my nie verby gegaan nie, maar my geroep op my naam. Waar ek net gebroke drome sien, sien u 'n nuwe môre lig. Met elke woord wat u oor my spreek, verander hoop my hele blik. U maak mooi uit wat gebreek het. U bring lewe waar stilte was. In uw handen word ik niet gemaakt. U verandert alles wat ik is. Waar die wereld net die stof kan zien, vorm u een meesterstuk voor uw heerlijkheid. Ik behoort aan u, mijn leven zang van u. In uw handen vind ik wie ik is. U is die pottenbakker, ik is die klei in uw hand. U vormt mij met liefde, volgens uw volmaakte plan. Elke seizoen leer mij vertrouwen, elke dag wijs u die pad. Van wat u begin het in mij, zal u ook voltooi. U maakt mooi uit wat gebreek het. U brengt leven waar stilte was. In uw handen word ik niet gemaakt. U verandert alles wat ik is. Waar die wereld net die stof kan zien, vorm u een meesterstuk
Laat U wil deur my skyn, laat my lewe U lig laat wys. In U hande vind ek vrede, in U hande vind ek krag. Van vandag tot in ewigheid sal ek leef tot eer van U. U verander wat niemand kan, my verlosser. Voordat ons beweeg na 'n skriflesing vir vanoggend, wil ek daarom nou amper het ek nou 'n foutjie hier gemaak. Maar ek gaan seker maak hier, Tannie Maxie van Greden, is jy hier? Steek vir ons hande op. Dink amper nie so nie. Op die 3 Augustus word Tannie Maxie 84 jaar oud. En Karel Koen, is jy vir daar sit hom Karel. Oom op die 5 Augustus 80 lewensjare oud. En voordat ek haar na oom toe kom, wil ek sommer gou vra ook, Tannie Hester van Grenen, is jy hier? Nee, op die 8 Augustus, 87 jaar oud. Oom Karel, ek is nou lankal nie meer so oulik soos 'n kindie. En ek gaan oom nou nie 'n soen gee nie. Maar baie geluk met oom se verjaarsdag. Mag die Here vandag, of nie vandag nie, die verjaarsdag 'n baie spesiale dag maak en die nuwe lewensjaar seën met goeie gesondheid en baie mooi oomblikke in die teenwoordigheid van die Here. Baie seën vir oom. Natuurlik, soen met die hand oom, daar sy. Liewe gemeentevriende, julle gaan my help met hierdie ene. Kom ons sing die Here se seën vir oom Karel en die ander op hierdie spesiale dag. Laat hierdie seën opdaal, U guns uit Sion hul bestraal, U wat beveel en dit geskied, vir hierdie seën oral gebied. Amen. Ons kan ons Bybels oopmaak by die brief Hebreërs, die Hebreërsbrief. En ons gaan daar 2 gedeeltes saam lees, daar Hebreërs 4 van vers 14 af, en dan ook in Hebreërs 10, so 'n paar verse saam. En weer eens ons tema vir vanoggend is die dorpie welkom. Nou julle, hierdie dorpie se naam sê alreeds presies wat ons tema vir vanoggend is. En dit is dat ons 'n God dien wat ons met oop arms uitnooi na sy hart toe. 'n God wat vir ons sê welkom hier by my. Welkom in 'n verhouding met my. Ek wil hê jy moet my hart leer ken. Ek wil meer van my hart vir jou wys en ek sê vir jou welkom. Maar enige iemand van julle wat in die dorpie welkom was, sal weet wat is nou een van die kenmerke van die dorpie welkom? Sirkels. Enige van julle opgeskerp in julle padsirkel, padtekens en reëls? Weet almal van julle wie het reg van toegang? By 'n klein sirkel en 'n groot sirkel? Dit lyk nie altyd so as ons by 'n sirkel kom nie, né? Want almal van ons weet hoe dit veronderstel is om te werk, maar om een of ander rede, die oomblik as iemand by 'n sirkel kom, dan is dit chaos. En dan beleef 'n mens hoe niemand eintlik seker is wat moet ek nou doen nie, en ek wag vir jou en jy wag vir my en dan staan ons almal by die sirkel en dan ewe skielik ry almal saam en dan maak ons 'n vriendelike ontmoeting in die middel van die sirkel ook. En dan word die pad toegemaak vir almal anders ter rondom ons. En dit het my so laat dink dat die naam is eintlik so duidelik, welkom. Maar sonder dat ons dit besef, dink ek ry almal van ons elke dag van ons lewe sirkels rondom God se hart, sonder om by God se hart uit te kom, omdat ons dit oorkompliseer en nie meer weet hoe eenvoudig dit is om by God se hart uit te kom nie. Ek gaan vandag vir ons probeer help om uit die woord van die Here vir ons iets hiervan te verduidelik en hopelik teen die einde van vandag se diens sal elkeen van ons hoor hoe God voor ons staan en vir ons sê, welkom hier by my. Dit is nie gekompliseerd nie, dit is nie moeilik nie, daar is nie 'n reg van toegang nie, welkom.
kom na my toe, net soos wat jy is. 2 gedeeltes in die Hebreërsbrief sê dit vir my baie mooi. Eerste een is Hebreërs 4, daarvan vers 14 af. Daar lees ons, terwyl ons dan nou so 'n groot hoëpriester het, wat reeds deur die hemele gegaan het, Jesus, die Seun van God, laat ons vashou aan die geloof wat ons bely. Die hoëpriester wat ons het, is nie een wat geen medelee met ons swakhede kan hê nie. Hy was immers in elke opsig net soos ons aan versoeking onderwerp, maar hy het nie gesondig nie. Julle, hier is 'n baie belangrike gedagte, dat Jesus was volkome mens gewees. En die enigste ding wat Jesus nie gedoen het, is Jesus het nooit gesondig nie. Maar al die ander menslike ervarings wat ons deurgegaan het en die emosies wat ons in hierdie lewe beleef, het Jesus self deurgegaan. En dit beteken ons dien 'n God wat nie net weet waardeur ons gaan nie, hy het begrip met ons worstelinge, hy het begrip met ons twyfel, hy het begrip met ons eensaamheid en met ons hartseer en hoe moeilik hierdie lewe is, want hy het dit self aan sy lyf gevoel, hy het dit self beleef. En wat 'n voorreg is nie om te weet, ons dien 'n God, wat as hy vir ons sê, ek weet, ek verstaan, dan bedoel hy dit. Ons almal weet hoe frustrerend dit is, wanneer jy miskien met iemand praat, oor iets wat jy deur op hierdie stadium gaan. En hulle sê, o nee, ek weet presies hoe jy voel. En jy weet, hulle kan nie, want hulle is nog nooit self daardeur nie. Ons het dit al beleef. Ons sê dit so maklik, o ek weet presies hoe jy voel. Maar as jy nie self eers daardeur is nie, dan kan jy nie presies weet nie. Waar die Hebreërskrywer sê vir ons, Jesus weet. Ons hoëpriester weet, want hy is self daardeur. En dan in vers 15 dan lees ons, kom, ons gaan dan met vrymoedigheid na die genadetroon, sodat ons barmhartigheid en genade ontvang, en so op die regte tyd gered kan word. Hierdie uitnodiging, hierdie welkom uitnodiging, kom ons gaan dan met vrymoedigheid na die genadetroon, sodat ons barmhartigheid en genade ontvang, en so op die regte tyd gered kan word. En dan blaai ons na Hebreërs hoofstuk 10, en ons gaan net 2 versies daar saam lees, vers 19 en vers 20. En daar lees ons, broers, ons het dus nou, deur die bloed van Jesus, vrye toegang tot die heiligdom. En dit op 'n weg wat nuut is en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel heen. Dit is deur sy liggaam. Nou hierdie die Hebreërskrywer gebruik hier woorde wat dalk ons het al gehoor, maar is dalk vir ons onbekend, want dis die woorde wat deel is van ons daaglikse lewe. En hy praat hier van woorde soos die hoëpriester en hy gebruik hier woorde soos die voorhangsel heen. En wat beteken dit? Vir ons om die woorde van die Hebreërskrywer te verstaan en vir ons om werklik te kan besef hoe groot is hierdie genade waar God vandag vir my en jou sê welkom, is dit dalk eers nodig dat ons verstaan hoe mense nog altyd, reeds van die Ou Testamentiese tyd af, sirkels rondom God se hart gery het, sonder om by God se eie hart te kom. Een van die beelde wat ons help om dit te verstaan, is daardie prentjie wat ons daar sien. Wat is daardie? Dis 'n prentjie van die tabernakel. Tabernakel met die verbondsark in die allerheiligste ruimte. En hierdie was die hartklop van Israel se aanbidding in die Ou Testament. So hoe het dit gewerk? Die tabernakel met die tent van ontmoeting was die woonplek van God. Dis waar God gebly het. Dit was die simbool van God se teenwoordigheid onder die Israeliete. En daarom wat gebeur het, hulle sou so in tente gebly het, en dan die oomblik as die veiding byvoorbeeld opgeraak het, of dit was tyd om te trek, dan is al hulle tente opgeslaan, die tabernakel is opgeslaan, alles is opgepak, en dan word dit gedra tot op die volgende plek, waar hulle dan of veiding sou gekry het, of vir 'n tyd lank sou vertoef het, en dan slaan hulle weer alles op, hulle dorpies, hulle tentvonings, en in die middel van hulle tentvonings, die tabernakel, die blyplek van God. So in beginsel klink dit nogals mooi, né? Wat 'n mooi simboliese uitbeelding
dat God altyd by ons is. Maar nou moet julle sien, ek wonder of ek hier vir julle kan wys, op hierdie teken, nee, ek gaan die rooi lig gaan nou nie op die TV skyn nie, maar julle sien hier in die begin, is daar 'n ingang, en dan as mens by die tuin van ontmoeting kom, is daar nog 'n ingang, en wat julle nou nie kan sien nie, daar's 'n derde ingang, na die allerheiligste ruimte toe. Nou vir ons te wys hoe dit gewerk het, hier is 'n diagram om te wys hoe dit gewerk het. Slegs Israeliese mans was toegelaat binne die eerste ingang na die voorhof toe, as ons dit so noem. Daar is nie eksplisiet gesê dat Israeliese vrouens nie daar mag ingegaan het nie, maar as 'n reël was Israeliese mans toegelaat in daardie ruimte. En slegs opregte Israelgebore Jode. As jy van 'n ander nasie was, of 'n ander afkoms was, of 'n slaaf of 'n slavin was, jy mag nie daar kom nie. So hulle kon daardie ruimte betree het, elke nou en dan, wanneer ek 'n offer moes bring, namens my of my familie. So ons gaan deur 'n moeilike tyd, en ons voel ons wil graag weer God se vergifnis ontvang, en God se seën, of ons wil 'n antwoord by God hê, en daarom moet ek nou eers 'n offer bring na die Here toe, want ek is swak en sondig en onrein. Of ek en my familie het 'n fout gemaak, of ek en my vrou, of ek en my man gaan deur 'n moeilike tyd, ons veg vir ons huwelik, ek het 'n fout gemaak, sy het 'n fout gemaak, nou moet ons eers 'n offer aan die Here bring, sodat ons weer God se vergifnis kan ontvang, en ons verhouding met God weer kan regstel. So wat gebeur? Die Israeliese mans gaan deur die eerste ingang, wat jy daar sien by die teken by die letter E. Jy bring dan jou offer, wat een of ander dier is, of as jy arm gesin was, sou dit 'n duif gewees het of 'n paar duwe. En jy lê dan daardie offerdier die hande op. So as jy daardie dier die hande op lê, is dit simbolies dat daai dier nou jou plek inneem. So jou sonde of die foute wat jy gemaak het, word nou op daardie dier gelaai, en daai dier gaan nou geoffer word, sodat jy God se vergifnis kan ontvang. Die man sal dan ook daardie offerdier doodgemaak het, en dis waar jou rol stop. Nou word dit gegee vir die priesters. Die priesters sal dan daardie vleis gevat het, in stukke opgesny het, en dan daai bronsbeeld wat jy daar sien net na die ingang, was die brandofferaltaar. Daardie vleis sou dan op die brandoffer gebrand geword het, en die bloed van die dier, daardie brandofferaltaar het sulke horings gehad op die punte, die bloed sou dan daar opgesmeer geword het. Hierdie versoeningsoffer, vergifnisoffer vir die Here. So jy het jou offer gebring, en daar word dan vir jou ingetree, en dan kan jy nou weer teruggaan na jou familie toe, en jy het jou offer van vergifnis vir die Here gebring. As 'n mens kyk na die tweede ingang wat ons daar sien, na die heilige ruimte toe, slegs die priesters en die hoëpriester mag in daai ruimte gekom het. Niemand anders nie. So julle hoor nou al hoe werk dit. Israel bly in hulle tente, hier is almal welkom, God is by ons, maar slegs die mans mag deur die eerste ingang gaan. Nou mag slegs die priesters deur die tweede ingang gaan. En wat was in hierdie middelste ruimte gewees? Aan die een kant was daar die tafel met die brode op, daar was 12 brode, een vir elke stam van Israel. En hierso was dit nou bly, ek was nou nie 'n dominee in daardie tyd nie. Want elke Sondag op die Sabbatdag, of nou vir ons Sondag, vir hulle op die Sabbatdag, dan moes vir elke stam van Israel 'n nuwe brood op die tafel geplaas word. Die ou brode moet deur die priesters geëet geword het. Daardie brode was die simbool van God se voorsiening oor Israel se lewe. Herinnering aan God van hulle brood voorsien het en hoe God hulle op hulle woestynreis altyd gedra en versorg het. Aan die ander kant van hierdie ontmoetingsruimte was die menorah gewees, die lanterne met die ligte, die simbool van God se lig, God wat die lig vir ons lewe is. En daardie lantern moes altyd gebrand het, 24 ure 'n dag, 7 dae 'n week. Dit was die priester se werk om te sorg dat die olie vol is, sodat daardie liggie permanent brand sonder ophou. En dan in die middel, net voordat jy in die allerheiligste ruimte ingaan, was daar 'n wierookaltaar, waar wierook gebrand is, en daardie wierookrook het dan die ruimte voor die voorhangsel gevul, en dit was simbolies van Israel se aanbidding aan die Here. Goed, maar nou, die priesters het hier met vleis gewerk en offers gebring ensovoorts.
Voordat hulle in die tweede ruimte mag ingegaan het, moes hulle eers, daar sien julle so blou sirkeltjie, hulle hande gewas het, hulle gereinig het, want jy mag nie vuil, besmet in die teenwoordigheid van die Here kom nie. Slegs die hoëpriester mag in die laaste ruimte gekom het, in die allerheiligste. Nie eers die priesters nie. En in die allerheiligste ruimte was die verbondsark gewees, en binne in die verbondsark was 'n afskrif van die wet wat vir Moses gegee is, die kliptafels met die wet op. Daar was oorblyfsels van die manna wat die Here voorsien het, en dan was daar 'n Aaron se staf wat gebod het. Dit was alles tekens van God se wil vir Israel. God het gesorg vir Israel, maar Israel was opstandig teenoor die Here en hulle was nie gehoorsaam aan die Here nie. En dit was binne in die ark gesit en dan was daar 'n deksel bo op die ark en dan lees ons in die Bybel, die ark se deksel aan weerskante het engele gehad, gerubs gehad, wat met hulle vlerke na mekaar toe dan nou die ark toegemaak het. Maar hier raak dit interessant. Want die siening was, die spasie waar hierdie vlerke by mekaar gekom het, daar was so klein gapentjie tussenin. Dit is waar God gesit het. Dit is God se genade troon genoem. Ons dink genade troon, dit was hemel, troon in die hemel. Maar die Hebreërskrywer verwys na hierdie hele storie wat hier gebeur. En die Hebreërskrywer sê daar waar God se genade troon was, daar waar Here nie mag gekom het nie. Daar waar Here nie toegelaat was nie, want julle was swak, julle was sondig, julle was nie rein genoeg om by God te kom nie. Dis waarna hy verwys. En julle so heilig soos wat hierdie is, en so spesiaal soos wat dit is om te sien hoe Israel aanbid het, die hele uitbeelding van hierdie manier van aanbid, van die tabernakel, is God is hier, maar God is heilig, God is rein, God is skoon, en omdat julle nie is nie, mag julle nie by God wees nie. En het Israel elke dag van hulle lewe geweet, dat al bring hulle hoeveel offers, al wil hulle hoeveel reëls gehoorsaam en wette gehoorsaam, hulle gaan nooit ooit waardig genoeg wees om in God se teenwoordigheid te mag kom nie. Slegs die hoëpriester mag dit gedoen het, op een dag 'n jaar, die groot versoendag, wat ons Paasfeesvieringe is. So op daardie versoendag, sou die hoëpriester dan namens almal van ons by die Here ingetree het. Op daardie een dag. En hulle was so heilig daaroor, dat wanneer die hoëpriester in die allerheiligste ruimte ingegaan het, het hulle tou om sy middel gebind, want as iets met hom gebeur daar binne, gaan hulle hom moet uittrek. Want as enigiemand anders behalwe die hoëpriester op daardie dag sy voete binne in die allerheiligste sit, sal hulle sterf. Julle hoor hierdie beeld van afstand. Van ons kan nooit by God se hart uitkom nie. Ek is nie waardig nie. Ek is te sondig om in die Here se teenwoordigheid te kom. En hoe hulle in hierdie ritme gekom het, hierdie godsdiens gekom het, van ek moet gereeld offers bring, en 'n offer is nooit vir altyd genoeg nie, want as ek weer foute maak, moet ek weer 'n offer bring, in hierdie behoefte om net God se guns te verdien, om God se goedheid te verdien, om God se liefde te verdien. Maar ek kan nooit by God self uitkom nie. Here, dit was so ver dat die tabernakel was altyd opgestel, dat hy loop van oos na wes. Die ingang was altyd aan die ooste kant. Hoekom? Want met die val in die tuin van Eden, lees ons hierdie Here vir Adam en Eva aan die ooste kant van die tuin verwyder. En dit was vir altyd vir Israel die herinnering, dat vanweë hulle sondigheid, kan hulle nooit in God se teenwoordigheid kom nie. Wat lees ons in Romeine? So ver as wat die ooste van die weste is, so ver het ek julle oortredings verwyder. So ver het ek julle sondes vergewe, en ek dink nooit weer daaraan nie. En hier kom die Hebreërskrywer, en die Hebreërskrywer sê vir ons, en nou lees ek dit weer vir ons, broers, ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die allerheiligste ruimte, tot die genade troon van God. En dit het hy gedoen deur die voorhangsel heen. En dit
is Jesus se liggaam. Hierdie patent is later net so oorgedra na die tempel in Jerusalem toe. En ons lees dat toe Jesus aan die kruis sterf en sy laaste asem uitblaas, wat het gebeur? Die voorhangsel het in die middel deur geskeur. En ewe skielik is al hierdie dinge, al hierdie probeer en sirkels waarom ons moet beweeg in 'n poging om net so naby as moontlik aan God te kom, verwyder, weggevat en lewe ons vandag in 'n tyd waar die Here vir my en vir jou sê, welkom. Welkom. Waar die Here vandag vir my en jou sê, maak nie saak hoeveel foute jy in jou lewe gemaak het nie, welkom. Maak nie saak hoe seer of gebroken jou storie is nie, welkom. Selfs al sit jy vanoggend hier met vrae in jou hart, selfs al sit jy vanoggend hier en vanweë omstandighede in jou lewe twyfel of jy nog enigstens kan glo, al twyfel jy vanoggend of nog enigstens die moeite werd is om te bid, selfs al worstel jy met die Here, selfs al sit jy vanoggend hier en jy is kwaad vir die Here, welkom. Jy hoef nie eers 'n offer te bring nie. Jy hoef nie eers 'n dier te gaan slag nie. Jy hoef nie eers jou hande en jou voete te gaan was nie. Jy's klaar gewas. En as ons die evangelies lees, dan besef ons hoe Jesus al hierdie wat ons hier sien, in homself vervang het. As ons kyk na die waskom waarmee jy gereinig moet word voordat jy ingaan, toe Jesus die disippels se voete was, wat sê Jesus vir hulle? Iemand wat deur my gewas is, hoef nooit weer gewas te word nie. Hulle skoon vir altyd en in alle omstandighede. Die brood wat in die heilige ruimte is, wat sê Jesus? Ek is die brood wat lewe gee. Die menorah met die lampies wat brand, wat sê Jesus? Ek is die lig vir die wêreld. En die offers? Een offer, vir eens en vir altyd. Hy wat sonder sonde was, het in ons plek die offer kom wees, sodat daar nou geen skeiding meer tussen ons en God is nie. Liewe gemeentevriende, iemand vandag het nodig om te hoor, dat God is nie 'n God wat jou die hele tyd herinner aan die foute van jou verlede nie. As jy die hele tyd worstel met skuldgevoel oor dinge wat jy lank reeds gedoen het en vergifnis oor gevra het, is daai stem wat jy hoor nie van die Here af nie, want die Here oordeel ons nie. Erken dit vir wat dit is, neem dit gevange, staan nie Satan te en sê vir hom, ek glo nie verder hierdie leuns nie, want deur dit wat Jesus my in die kruis gedoen het, is ek vergewe vir eens en vir altyd, sonde wat gedoen is en sonde wat nog gedoen sal word. Ek is klaar vrygespreek. As daar 'n stem is wat vir jou verhinder om by God se hart uit te kom, want jy kan eenvoudig nie aanvaar dat God enigstens vir jou kan lief wees nie. Dat jy enigstens waardig is om by God te kom nie. Wil ek amper vir jou sê soos die Engelse gesegde, join the club. Want niemand van ons is waardig nie. Maar almal van ons word uitgenooi deur 'n God wat vir ons sê welkom. Want jy is rein gemaak, skoon gewas, waardig verklaar deur dit wat Jesus in jou plek gedoen het. En daar is niks of niemand of enige iets wat jy self ooit kan doen wat sal maak dat die deur vir jou weer toegaan nie. As jy weggedraai het, as jy jou rug op die Here gedraai het, staan die Here nog steeds met arms oop en sê welkom. Kom. Hier is vir jou liefde, hier is vir jou genade. Julle, ek weet nie van julle nie. Maar as dit nie vir jou die ongelooflikste gedagte is om te dink dat die skepper van die heelal, die een wat alles gemaak het wat gesien kan word en nie gesien kan word nie, die een wat bewus is van alles wat goed is in ons en alles wat sleg is in ons, het my en jou so lief, dat hy vreugde vind daaruit, dat jy hier by sy voete kom sit elke dag, so naby as moontlik. Wat 'n voorreg is dit nie. Is nou vanoggend so lekker koud hier in die kerk,
En ek en Lindy sê baie keer vir mekaar so lekker naby mekaar, so kom nog bietjie nader man, kom nog bietjie nader, né? En julle, ons dink so baie keer, ons is die ene wat vir die Here sê, Here, kom nog bietjie nader. Maar dalk het jy nodig om vandag te hoor, die Here is eintlik die een wat vir jou sê, kom nog bietjie nader. Nog nader. Nee, jy's nog te ver. Kom nog nader. Dis mos wat Jesus gesê het, kom na my toe. Almal wat uitgeput en oorlaai is. Julle kan jy dink hoe moeg, emosioneel uitgeput moes jy wees, om elke dag van jou lewe God op so 'n manier te aanbid, en jy weet, maak nie saak wat jy doen nie, jy's nooit welkom nie. Dis nooit genoeg nie. Jy skiet altyd tekort. En daarom sê Jesus vir hulle, kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, welkom, want ek sal vir julle rus gee. Los die selfprobeer. Los die skuldgevoel. Los die, ek weet dit, en ek hoor dit, en ek wil graag, maar ek kan nie ek nie, almal anders te kan, maar nie ek nie. Hoor vandag, hoe die Here vir jou sê, welkom. Kom nog nader. Laat my toe, om nog meer van myself vir jou te wys. En dit het nie nodig om gekompliseerd te wees nie. Al wat ek vir jou vra, is weet ek is lief vir jou, en wees jy lief vir my. En die res sal volg. Soos vir die Heilige Gees in ons aan die werk is. Wat 'n voorreg is dit nie. Kom ons bid saam. Here, vandag wil ons net vir U loof en prys. Vir die ongelooflike voorreg om te weet, dat oud en jonk, klein en groot, Afrikaans, Engels, Zulu, Sesotho, Xhosa, wit, swart, bruin, Indiër, kleerling, Pakistani, Here, wie ook al, uitgenooi word, deur 'n God wat ons liefhet, en met oop arms vir ons sê, kom na my toe, hier is jy welkom. Here, dankie, dat deur dit wat U vir ons aan die kruis gedoen het, ons met vrymoedigheid, sonder twyfel, sonder skuldgevoel, na die genadetroon toe kan gaan. Here, in U teenwoordigheid kan lewe, by U voete kom sit, en ons harte oop en eerlik en opreg met U deel. Here, vanoggend wil ek bid, vir elke persoon in hierdie diens, wat hoor van U hart, en 'n behoefte het om U hart te ken, maar tot dusver op 'n afstand gestaan en luister het, of op 'n afstand gestaan en kyk het, want hy of sy het nie waarde gevoel om naby aan U te kom nie. Help ons, Here, om hierdie uitnodiging wat U vir ons gee, met alles binne ons te aanvaar. Here, help ons om nader te kom, nog nader, so naby as moontlik aan U, sodat ons U hart kan ken, sodat ons U hartklop kan hoor. Here Jesus, dankie, dat enige iets wat in die pad gestaan het tussen ons en God, dat U dit verwyder het, sodat ons nou met vrymoedigheid naby aan U kan wees. Ons waardeer dit so baie. En ons weet ons sal nooit ooit eers kan begin om vir U genoeg dankie te sê vir hierdie genade geskenk nie. Maar Here, daarom vra ons dat U deur die Heilige Gees ons sal help, dat ons lewe ons dankie sal wees. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Liewe gemeentevriende, kom ons sluit die diens af met die sing van hierdie slotlied.
Kom ons seën mekaar met die seën van die Here. Liewe gemeentevriende, ontvang die seën van ons Here Jesus Christus wat vandag na elkeen van ons roep en sê, kom jy wat moeg is en oorlaai is na my toe. En ek sal vir jou rus en vrede gee. Die Here seën jou, gaan wees 'n seën vir ander. Amen. Lei my Heilige Gees, wys my die weg wat ek moet gaan. Lei my Heilige Gees, hou my vas met u hand. Ek wil luister, ek wil volg waar u lei, daar sal ek gaan. Lei my Heilige Gees nader aan uw hart. Wanneer die wêreld hard en luidruchtig praat en my gedagtes vol twyfel raak, bring u vrede diep hier binne in, 'n stil sekerheid waar ek rus kan vind. U fluister sag, ek is by jou, en leer my hart om op u te vertrou. Nie my wil nie, maar u wil geskied, vorm my hart soos u dit gebied. Dag vir dag, stap vir stap, lei my Here op die pad. Ek gee oor, ek laat nou gaan. In uw hande
wil luister, ek wil volg waar U lei. Daar sal